Hallo julle, gaan het? Ja, ek is hier so speciaal in die bos. Ek en my drie vriende het vanavond gekom om slange te vang. Ons het geprobeer om 'n slang te vang, 'n anaconda, of 'n boa constrictor, of ook een of ander slang, koraalslang. Dit is so by 'n klein riviertjie. En ja, wat ons in die hande gekry het wel, is ek weet nie of julle al ooit in julle lewe gehoor het van 'n wolf fish, of hieso is dit 'n trahira. Hy het verskriklike tande. Wen my spert weer man. Wen my spert. Ek weet nie of julle die tande kan sien nie. Julle kan seker nie. Hier is nog 'n jong enetjie. Maar hy byt vir jou 'n doodskoot. Hy tande van hom is so skerp soos vlamme. En hieso is kirpertjies. Hier is tipe kirpers, Amazone kirpers. En ons het van hulle gevang. Ons het net 'n panga mes by ons. So ons het hierdie ene in middel deur gekap. Ons het nie gekom met visstokke of iets nie. En hieso hierdie het ons ook gekap. En wat ons hierso gevang het, net hierdie vis hier. Wat ek hier gevang het is 'n possum. Ek weet nie of julle al gehoor van 'n possum nie. Ons het die ding gesien beweeg in die bos en toe het ons pangas by ons gehad. En toe het ons hom gekap, sy kop vermorsel. En ja, en toe het ek hom gou-gou geslag hier by die water. Ek gaan hom môre gaar maak, maar redelik moeg, ons gaan nou hierna slaap. Maar ja, die rede waarom ons gekom het hier na die woude vanaand hier in die Amazone, ek doen sendingwerk hierso, ek dink julle weet al. Die rede waarom ons gekom het, ek wil slange gevang het en die rede waarom ek 'n slang wou vang, is ek wil vir julle 'n storie vertel oor slange. Nou ja, daar was 'n sendeling gewees jare terug, is die ware verhaal, Die Here het hulle geroep, 'n man en 'n vrou, om sendingwerk te gaan doen in die Indonesiese eilande Papua, Papuaanse eilande in Indonesië, En hulle het gegaan soontoe. En as 'n jong getroude paartjie, en toe hulle daarso kom, toe gaan hulle na 'n spesifieke eiland toe om onder 'n spesifieke stam te gaan werk. En op hierdie eiland was daar geweldige groot retiek pythons. 'N retiek python is ook 'n geweldige groot slang. Hulle is langer as anacondas, maar nie dieselfde dikte nie, maar is net so gevaarlik, verskriklike gevaarlike slang. In elk geval, op hierdie eiland was daar geweldig baie en baie kindertjies van die inboorlinge was al ingesluk en doodgeverstrengel deur hierdie slange. Hierdie mense doen toesendingwerk daar, nie lank nadat hulle begin sendingwerk doen het nie. Toe word die vroutjie swanger. Hierdie sendeling, sy vrou word swanger en sy kry toe 'n babietjie, hulle eerste seentjie. 'N jaar daarna kry hulle 'n tweede seentjie, 'n jaar daarna kry hulle 'n derde seentjie. 3 seentjies net so 'n jaar uit mekaar uit. En in elk geval, hulle bly daar in die woud, bou vir hulle 'n lekker groot huis met 'n geweldige groot stoep om die huis, sodat hierdie seentjies nie nodig het om van die stoep af te gaan nie. Bou 'n lekker groot gemaklike stoep. Hierdie seentjies speel lekker elke dag, word al hoe groter, kruip nader aan die meer en loop, hardloop in. Ja, in elk geval, die oudste seentjie is 5 en die jongste seentjie is toe 3. 5, 4 en 3. En hulle sê vir die Here, Here, ons wil so graag hê ons seentjies moet kan speel, maar ons kan nie ons kinders toelaat om in die bos te speel, dit is net eenvoudig te gevaarlik. En die Here sê, luister, sit julle kinders in my hande, ek sal na hulle kyk, wees julle net gehoorsaam, luister na my roepstem, en bly waar julle is, ek sal julle kinders oppas. Hulle wil toe nie luister na die Here nie, en hulle volg hulle eie koppe toe, en hulle gaan terug Amerika toe. Hulle sê toe vir die Here, wat ons gaan doen, is ons gaan terug Amerika toe gaan, ons gaan vir die volgende 15 jaar gaan ons by ons kinders wees, hulle in die skool sit, dat hulle klaar maak met skool, as hulle klaar is met skool, dan kom ek en vrou lief terug na hierdie eiland toe en kom doen verder sendingwerk onder hierdie inboorlinge. Dit was nie die wil van die Here nie, hulle het hulle eie koppe gevolg, hulle gaan toe terug. Weet julle wat gebeur daar in Amerika? 'N geweldige tragiese storie. Nie langer as 'n jaar nadat hulle terug in Amerika is, speel hulle kinders een dag in die agtererf in 'n groot stad, speel hulle in die agtererf, en die twee oudste seentjies kom af op 'n ratelslangnes. Hierdie ratelslangs byt die twee oudste seentjies, en in elk geval die jongste seentjie skrik, hardloop na pappa toe, pappa, boeties is gebyt, pappa hardloop uit, skrik, gryp die twee seentjies in sy arms, hardloop na hulle Ford F-150 bakkie toe, klim in die bakkie, reverse agteruit, om by die erf uit te kom, en ry oor sy jongste seentjie. Ry hom mors toe, hy dog uit die vullisdrom omgery, maar hy het nie die vullisdrom omgry, hy het sy seentjie raak gery. Sy vrou sien wat gebeur,
Sy kry 'n hartaanval, sterf op die plek. Voordat die man by die hospitaal kom, toe sy ander twee seentjies van die slang byte dood. Hy bly vinger alleenig oor. Dis 'n verskriklike tragiese storie, maar is die waarheid. Toe hy terugkom by die huis, daai tyd was aan die selfone gewees, toe hy terugkom by sy huis, toe sien hy sy seentjie lê daar in die erf in die driveway, lê sy seentjie dood en sy vrou lê in die agterdeur en sy is ook dood. Hy kom om die tyding te bring vir sy vrou en sy jongste seentjie dat hulle oudste twee boeties is dood. En in elk geval toe kom sien hy wat het daar gebeur. Hoekom het dit gebeur? Die Here het hulle nie gestraf nie, nee. Al wat ek vandag wil vir julle sê is dit. Om in die wil van die Here te wees en om gehoorsaam te wees aan sy roepstem, is ek op die veiligste plek waar ek kan wees. Al is ek in die middel van die Amazone woud, waar daar luiperds is, waar daar krokodille is, waar daar anacondas is, waar daar giftige spinnekoppe, slange, malaria, dengue, allerhande siektes is. As jy binne in die wil van God is, is jy veilig. Jy kan in die veiligste hotel met sekuriteitswagte en polisie om jou, kan jy binne in die veiligste 6-5-ster hotel bly. Maar as jy buite die wil van die Here is, in ongehoorsaamheid aan hom, is jy in gevaar. Wat wil ek vir julle vanaand sê? Vandag sê, ek wil vir julle sê, wees gehoorsaam aan die Here. Doen wat hy vir jou sê. As jy gehoorsaam is aan God, dan sal jy sien, dit gaan goed gaan met jou, en dan gaan jy veilig wees, want in sy wil is jy veilig. Dis die story wat ek julle wil vanaand vertel het. Ek het ongelukkig nie 'n slang kon vang nie, ek wou graag 'n slang gevang het, om vir julle te wys, ek het al hordes van die goeders hier gevang in die verlede, nooit nodig gehad om 'n video van slange te maak het, vanaand het ek klomp ander goeders gevang, wat ons wel gaan eet, in elk geval, hierdie keer net gaar en nie rou nie, maar ja, mag die Here julle seën en mag julle julle kamp geniet. Mooi bly, bye.